1 December 2023, Liebrecht van Jaarsveld ZHR Balje, in opdracht van die ZHR Volkshof, die volgende boodskap aan al ons ZHR burgers. Soos julle weet, ons is al nader aan die 16e December en volgens oorlevering is dit die akkuraatste wat ons die volgende het, is dat die aflê van die gelofte moet ons weer herbegin, herdenk. Dit is traditioneel gewoonlik gedoen van die 9e af tot die 15e December, was dit dageliks as 'n gesin by mekaar gekom het, is dit as 'n gebed voorgedra om die Almagtige se hulp te vra vir wat daar by 16 December gebeur het. So, ons vra dat julle ons sal help in hierdie opsig om weer ons geloftes in stand te bring en dat dit die gevolg sal hê wat vir ons allemaal voordelig sal wees en dat ons die Almagtige sal erken om weer te begin doen dit wat ons beloof het om te doen en dat ons dit vir ons kinders ook sal leer. So, soos ek sê, in oorlevering, na die beste van ons medewete, as ons van die 9e December tot die 15e December elke dag in jou tyd saam met jou familie en jou gesin die gelofte voor te lees, ons sal in die einde van die video sal ons vir die gelofte, die oorspronklike ene, nie die veranderde ene, sal ons vir julle plaas en dan kan julle daai gebruik as 'n voorbeeld om dit dan sodoende te begin doen in jou huisgesin en in jou familie. Dan ook op die 13e December en die 16e December vra ons dat alle ZHR burgers die gelofte sal aflê om 8:00 die oggend en dat ons dit dan ook as 'n feestdag sal herdenk, soos dit veronderstel is om te wees. Dis nie 'n roubeklaag of enigiets, dis iets om er bly te wees. Iets wat die Almagtige vir ons gedoen het, 'n wonderwerk, wat voorwaar in twee afsonderlike gedeeltes, op 13 December 1880 en 16 December 1838 gebeur het, en wat groot deurbraak vir ons as 'n volk was, en dat ons dit in stand sal hou en ons gelofte sal betaal. Ek dank julle, seën vrede. Die bloedrivier gelofte. My broeders en medelandgenote, hier staan ons tans op hierdie oomblik voor die Almagtige Skepper van hemel en aarde, om 'n belofte aan hom te beloof, dat sou hy aan ons die oorwinning gee, ons huis tot ere van sy grote naam in gedagtenis sal stig, alwaar dit hom sal waag, en dat ons van hom die hulp en bystand moet afsmeek, om hierdie gelofte te erken en te volbring, en dat ons die dag van oorwinning in 'n boek sal aanteken, om dit bekend te maak, selfs aan ons laaste nageslagte, en dat dit ter ere van hom gevier mag word.